Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenking. Ons is hier die hele week besig met die ritme van God. Dis beskikbaar. Jy moet ingeskakel bly en hy ontmoet jou waar jy is. Nou waar verwag jy om God te ontmoet? Waar beleef jy hom? Waar soek jy hom? Kom ons kyk hier in Jesaja 30 vanaf vers 15 af. Hy sê: "So het die Here, my God, die Heilige van Israel gesê: As julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Maar dit wou julle nie." Hierdie versie sê iets van jy ontmoet God by bekering, jy ontmoet God by stil word. En kom ons wees eerlik, soveel keer wil ons God voorskryf, né? Hy moet my ontmoet terwyl ek hardloop. Hy moet met my praat terwyl ek gejaag is. Ons sê iets van as hy regtig iets vir my wil sê, moet hy my tot stilstand roep. Kom ons wees eerlik, die kere wat hy dit doen, is dit nie baie lekker nie. So kom ons leer eerder om na God te luister. Kom ons leer eerder om self stil te word en net te sê, Here, hier is ek, tot inkeer, in stilte, vind ek my krag en my ontmoetings met u. Kom ons leer om stilte in ons lewens in te bou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u ontmoetings. In stil wees, stil word en terugkeer. Dis waar u is. U wag vir ons daar. Dankie daarvoor, Here. En ons kom na u toe in Jesus naam. Amen.